Vrienden, kom ons bid net saam en ons vertrou die Here vir die preek van sy woord vanmôre. Diebare Here, baie dankie dat ons weer vanmôre kan kom luister na u woord. Dankie dat u woord nooit leeg na u terugkeer nie, maar dat dit altyd doen waarvoor u dit uitgestuur het. En Here, ons sê vir u dankie dat ons vanmôre nog die voorreg het om na u woord te kan luister op hierdie sonoggend. Seën nou u woord aan ons harte. Ons vra dit net in u kosbare naam. Amen. Vrienden, ons is bezig met de reeks Begeer, Bemin, Beweeg. En verlede week het ons gekyk na die verskillende koninkryke wat verteenwoordig is in die droom van Nebukadneser, wat Daniel dan ook vir hom uitgelê het. En ons het gesien dat al hier die koninkryke wat met tyd allemaal geval en gevou het, het een groot gesamentlike komponent gehad, en dit was dat hulle begeer het om die hele wereld te beheer. Hulle het een geweldige begeerte gehad om die hele wereld te besit en die hele wereld te bestuur. En ons het gekyk na die begeerte, en ons het verlede week vir mekaar gesê, ons moet begeer om ons heiland baie meer lief te hê en om baie meer intiem te leer ken, sodat daar die begeerte in ons hart net sal groei en groei soos wat ons ouer word en soos wat ons naderkom aan ons sterfdag. Vandag wil ek gesels oor die tema bemin, die tweede woordjie in ons reeks. Wat is dit wat jy werkelijk, werkelijk bo alles in jou lewe lief het? Nou, daar was een Romein in Rome gewees, wat die rijkste man in die Romeinse Rijk was. Sy naam was Marcus Lucius Crassus, en in 80 voor Christus was hy letterlik die rijkste man in die Romeinse Rijk. Sy sakebelange het gestrek van silvermyne tot by die slavehandel, en het ook sy eie brandweer gehad. Nou, Marcus Crassus was baie lief vir geld, hy het dit bemin. Dit was dit in die lewe wat hy lief gehad het, dit waarvoor hy bereid sou wees om te sterwe. Nadat hy in 71 voor Christus die slawe opstand van Spartacus onderdruk het, het hy 10.000 bankettafels reggesit in Rome, en die mense van Rome vir weke lank op sy koste laat feesvier. Die man was regtig fabelagtig ryk. Maar hy wou nog meer gehad het, en hy het gesug na militêre mag. En daarom het hy bevriend geraak met Julius Caesar, en hy het hom gehelp om polities op die regte plek te kom, ook deur sy finansies. En toe Julius Caesar aan bewind kom, het hy aan Marcus een van die 3 topposte in Rome gegee, en toe koop hy sy eie weermag, en hy gaan veg teen die Partiane, en in 53 voor Christus, by die slag van Carrhae, is hy doodgemaak deur die Partiane. En toe hulle agterkom dat hulle die rykste man in Rome doodgemaak het, het hulle gesmelte goud in sy keel afgegooi, omdat hulle vir hulle self gesê het, sy dors of sy liefde vir geld kon nie in hierdie wêreld bevredig word of versadig word nie, en daarom sou hulle dit in sy dood vir hom bevredig, deur hierdie goud in sy keel af te gooi. Nou, verreweg die meeste Romeinse burgers was sintheid gehad as wat hierdie man Marcus Lucius Crassus gehad het. Hierdie begeerte na meer, en dit wat hulle lief gehad het, was hierdie wêreld met sy sukses en sy rykdom en sy geld. Nou, ongeveer 86 jaar nadat Crassus dood is, nog voordat die Romeinse Ryk sy toppunt bereik het, het daar by die see van Tiberias 'n ander gesprek plaasgevind. Die Romeinse keisers was nie teenwoordig of ter sprake nie. 'N ander ryk was die fokuspunt van die gesprek, en die gesprek was tussen ons heiland en een van sy kosbare vriende. Kom ons bly saam na Johannes hoofstuk 21, en ons gaan saam lees vanaf vers 15 tot by vers 22, en ons gaan hierdie gesprek wat ons heiland met sy disipel het, gaan ons net saam lees vanmôre. Johannes 21 vers 15 tot 22. Toe hulle dan klaar was met die morgete, vra Jesus vir Simon Petrus: Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief meer as hulle hier? En hy antwoord hom: Ja, Here,
u weet dat ik u lief het. En hij sê vir hom, laat my lammers wei. Hy vra hom toe weer een tweede maal, Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? En hy antwoord hom, ja Here, u weet dat ek u lief het. En hy sê vir hom, pas my skape op. Vra hom toe een derde maal, Simon, seun van Jona, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat hy om die derde maal vra, het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, u weet alles. U weet dat ek u lief het. En die Here Jesus sê vir hom, laat my skape wei. Voor waar ek sê vir jou, toe jy jonger was, het jy self gegord en rondgegaan waar jy wou, maar wanneer jy oud geword het, sal jou hande uitsteek en een ander een sal jou gord en bring waar jy nie wil wees nie. Dit het hy gesê om aan te dui die roodanige dood, hy God so verheerlik, en toe hy dit gesprek het, sê hy vir hom, volg my. En Petrus het hom omgedraai, en die disippels sien volg vir wie Jesus lief gehad het, die een wat by die maaltijd op sy bors geval en gesê het, Here, wie is u verraaier? Toe Petrus hom sien, vra hy vir Jesus, Here, maar wat van hom? En Jesus antwoord hom, as ek wil hê dat hy bly totdat ek kom, wat gaan dit jou aan? Volg jy my. In hierdie gedeelte vra ons Heiland vir Petrus 3 keer, het jy my regtig lief? Een van die grootste waarhede wat ons as kinders van die Here baie vroeg in ons wandel met die Here moet aanvaar van ons eie sondige toestand, is dat ons harte altyd verknog sal word aan iets. Ons harte is geneig om lief te raak vir iets of vir iemand. Ons harte sal verknog raak of aan geld. Vir sommige mense is dit drank, vir sommige mense is dit dwelms, vir sommige mense is dit mag, en vir ander is dit sukses. Ander mense raak verknog aan hulle families, maar ons harte raak verknog aan iets. En die vraag wat ek vanmôre wil vra tydens hierdie boodskap is, wat is die liefde van jou hart? Wat is dit waarin jou hart regtig verknog is in hierdie oggend? 3 keer vra ons Heiland hierdie vraag vir Petrus. Petrus, waaraan is jou hart verknog? En dan sê hy vir hom, nadat hy 3 keer vir hom gevra het en Petrus hom geantwoord het, sê hy vir hom, volg my, en dit gaan jou kos, dat jy sal sterf vir my naam. Jy sien, dit kos altyd 'n prys om aan die Heiland verknog te wees. Dit kos altyd 'n prys om hom te volg, om ons kruis op te neem en onsself te verloon en hom te volg. Somtyds in die moderne wereld in die kerk waarin ek en jy ons vandag bevind, klink dit vir my asof die kinders van die Here as volg sal antwoord op hierdie 3 vrae. Het jy my regtig lief? Ja, Here, ek het u lief, solank as wat u vir my goeie geld en gezondheid voorsien. Nee, ek vra, het jy my regtig lief? Ja, Here, solank ek lank en gelukkig kan lewe. Nee, ek vra, het jy my regtig lief? Ja, Here, solank ek gewild en gemaklik kan wees. Nee, Petrus, ek bedoel, het jy my regtig lief? Sien, ons harte raak verknog aan iets, en die vraag vanmôre, is daar die iets, jy, jou eie drome, jou eie ideale, of is dit ons Heiland? En dan sê hy vir hom, elke keer wat hy sê, ja Here, ek het u lief, dan sê hy vir hom, laat my lammers wei, pas my skape op. Sien vriende, ons verwar godsdienst met liefde. Ons dink dat as ons elke sondag in die kerk is en ons is woensdaande by 'n bidtier en ons lees so nou en dan ons Bybel, dan het ons ons Heiland lief. Ons verwar liefde met godsdienst. Liefde is baie dieper. Liefde is 'n diep emosionele, erg hartsaak, diep onder in ons harte waar ons ons Heiland moet lief kry. Daarom sien ons dat ons dikwels dieselfde pad stap as wat Petrus stap. Sy begeerte na sy Heiland was diep, maar sy toewyding was vlak. En ons Heiland moes hom deur hierdie 3 vrae help om af te beweeg na 'n dieper vlak van liefde, 'n dieper vlak van bemin, daar waar hy ons wil hê, daar waar God se begeerte vir ons is, dat ons hom op daardie vlak sal lief hê. In die eerste plek het hy Jesus bemin as sy verlosser, en so moet ons hom ook bemin, as ons verlosser, want hy is ons verlosser,
Hij heeft ons zonde vergeven. Hij heeft ons prijs aan die kruis betaald. Hij heeft ons losgekoop uit die banden van die dood. Ons oorgebring uit die koninkrijk van die duisternis naar die licht. Natuurlijk moet ons lief hê als ons verlosser. Toen Maria Magdalena aanvankelijk daar die fles met die salf op die Heer Jezus gebreek het en om gesalf het vir sy begrafenis, het sy dit gedoen uit de diep liefde, omdat hij haar sonde vergewe het, en dit was baie, en hy het vir daar die fariseer wat aan tafel was, het hy vir hom gesê, hulle wat baie vergewe is, het baie lief, en so was dit vir haar, hy het haar lief gehad, sy het hom lief gehad, omdat ons heiland haar verlosser was, en so het ons om ook lief, en dit is goed so, en dit behoort so te wees. Maar ons Heere Jezus vat vir Petrus daar die dag by die see van Tiberias een stap dieper. Hy vat hom een treed dieper in die verhoudingslewe tussen ons en ons heiland. Hy vat hom af en hy sê vir hom, Petrus, ek wil hy moet my dieper lief hê as net as verlosser. Ek wil hy moet my dieper lief hê net as die een wat jou vry maak van jou sonde en jou verlos van die dood. Ek wil hy, jy moet my lief hê soos een diep kostbare vriend. Kom ons kyk net na hier die vraag wat die Heer Jezus vir Petrus vraag. In die eerste plek vraag hy vir hom, Petrus, het jy my regtig lief? Meer as al die ander disciples hier, en as een mens gaan kyk na die grammatica daar, dan is dit die volgende woorde, het jy my lief met een doelbewuste, beredeneerde, geestelike toewijding, soos wat een mens God die Vader lief het? Het jy my lief met toewijding, Petrus? En hy sê, ja, Here, ek het die lief, u weet ek het die lief. En een tweede keer, vraag ons heiland om diezelfde vraag, met diezelfde woorden. Het jy my lief met het doelbewuste, beredeneerde, geestelike toewijding, soos wat iemand die Vader lief het, het jy my so lief, Petrus? Ja, Here, u weet dat ek u so lief het. En dan vraag hy hom, een derde keer, en hy verander die woorden. En hy vraag hom hier die vraag as volg. Petrus, het jy my lief met een diep, instinctieve, persoonlijke liefde, soos vir een baie nabij vriend? Ek wil nie net jou verlosser wees nie, Petrus. Ek wil jou beste vriend wees. En ek wil hê, jy moet my lief hê met een diep, persoonlijke liefde, soos wat een mens, een persoonlijke, diep, kostbare vriend lief het. En Petrus sê vir hom, ja, Here, ek het die so lief. En dan sê die Here vir hom, jy gaan vir my sterwe. En daar die woorde wil ons nie hoor nie. Ons sien kans om hom lief te hê. Ons sien kans om hom lief te hê soos een intieme nabij vriend, maar dan wil ons nie die woorde hoor, Petrus, hulle gaan jou gord en hulle gaan jou rondlei waar jy nie wou gewees het nie. En hy sê vir hom, jy gaan 'n dood sterwe vir my. Hulle gaan, en dit gaan onaangenaam wees, Petrus. Dit gaan nie wees wat jy in gedagte het nie. Ons hou nie van daar die woorde in die weste nie. Sien, ons harte raak verknog aan iets. En vir ons as kinders van die Here in die weste, is dit dikwels ons gemakkelike lewens, ons gezondheid, die sukses, die werk, al die sekuriteit wat ons het, of dit is dalk iets anders, maar ons harte raak verknog aan iets. En hy wil ons loswikkel van dit. En hy wil ons fokus op hom plaas en sê, wees vir my so lief, dat jy bereid sal wees om vir my te sterwe. Dink aan daar die gedeelte in Hooglied, waar die woord van die Here sê, waar die vroukie sê, my beminde is myne, en ek is syne. En dis wat ons heiland vra vanmore, is het jy my so lief, dat jy kan sê, Here, jy is my beminde, ek is bereid om te sterwe vir jy. Ek het jy lief bo alles. My hart is verknog aan jy in hierdie more. Ek gee nie om of ek my werk verloor nie. Ek gee nie om of ek my levensmaat verloor nie. Ek gee nie om of ek my kinders verloor nie. Ek gee nie om of ek al my gezondheid verloor nie. My hart is verknog aan jy, solank ek jy net nie verloor nie. Want jy is die beste, nabijste, mees persoonlike vriend wat ek het. En dit is die manier waarop ons heiland wil hê dat ons hom sal lief hê. En dan sê hy vir hom, pas my skape op, wees gehoorsaam, volg my. Jy sien, soos wat ons die lewe leef,
begin ons allemaal op een plek waar ons klein is. Ons wereldjie is klein, ons het niks. Ons ouders doen alles voor ons. En dan groei ons, en ons word groter, en ons intellect groei, en ons vermoens groei, en dan begin ons goed bij mekaar maak voor onszelf, en ons begin ons wereld uitbouw, en ons het naderhand huise en karre, en van ons het naderhand groter goed soos bezighede en plase en grond. En soos wat ons ouder word, begin ons weer al hierdie goed verloor. En uiteindelijk eindig ons weer, soos baie ou mense, in een klein kamerkie, waar ons verzorgd moet worden. En die vraag vanmôre is, waaraan is jouw hart verknog? Want je gaat dit alles verloor. Daar is net een verhouding, een persoon, iets baie speciaal, die grootste skat. En dit is ons heiland en sy liefde voor ons. Want dit kan jy nooit verloor nie. Daarom is die vraag vanmôre aan elkeen van ons is, waaraan is jou hart verknog vanmôre? Waaraan is jou hart regtig verknog? Is dit hier die wereld en sy sukses? Hier die wereld en sy grootsheid? Waar Johannes voor ons duidelijk waarsku, moenie die wereld lief hê of die dinge wat in die wereld is nie. Is dit waar jou hart sy liefde lê? Is dit waaraan jy verknog is? Wat is daar vanmôre in jou leven waar jou hart totaal en geheel en al verknog is aan, behalwe onze Heere Jezus. Weet vanmôre, dat jy dit verseker gaan verloor. Maak nie saak, hoe vas jy daaraan hou nie. Weet verseker, dat jy alles op hierdie aarde gaan verloor, soos wat jy ouder word en uiteindelik sterwe, behalwe ons heiland. Ek wonder wat het hy daar die dag gedink, toe hy uiteindelik aangestap het na die kruis toe, en hy hier die dood sou sterwe wat ons heiland om oor gewaarsku het. En Petrus stap na sy eie kruis toe. Wonder of hy nie gedink het, miskien moes ek maar teruggegaan het na die vissersbedrijf toe, dan was ek nou een suksesvolle afgetrede sakeman met my eie plekkie by die see. Maar hy het ons heiland lief gehad, soos een diep persoonlijke vriend, en hy het hom gevolg. En toe het hy vir hulle gesê, kruisig my onderste boe, want ek kan nie so gekruisig word soos hy nie. En hy het gesterf precies soos wat sy vriend vir hom gesê het, hy sal sterwe, maar sy hart was verknog aan die heiland. Sien, jou hart sal verknog raak aan iets. Die vraag is net, wat of wie sal dit wees? Wanneer ons voor die rechterstoel van ons koning verskyn. Al dit wat ek en jy op hierdie aarde bereik het as mense, dit wat ons by mekaar gemaakt het, dit wat ons vermag het, absoluut niks beteken. Behalwe dit wat ons gedoen het vir ons vriend nie. Marcus Gracchus was bevriend met Julius Caesar en hy het alles verloor. Petrus was bevriend met ons heiland. En hy het alles gewen. Kan ek jou vanmôre weer vra, wat is dit wat jou hart vanmôre aan verknog is? Wat is dit wat jou hart bo alles lief het? Wat is daar die een ding, wat as die Here by jou kom en hy sê, sit daar die vir my op die altaar, wat jy sê, Here, enige iets, maar net nie dit nie. Is dit een kind, is dit een kleinkind? Is dit een werk, is dit jou gezondheid, is dit jou bezigheid, jou plaas, jou eiendomme? Wat is dit, wat jou hart aan verknog raak het, en hy sê vir jou, geef vir my, laat jou hart verknog raak aan my, bo alles. Hy nooi ons in sy woord, en hy sê, ek sal om wat na my toe kom nooit uitwerp nie. En hy sê vir ons, dat hy sal hom wat kom en vra vir hulp, en hy wat moeg en oorlaai is, rus gee. Miskien is daar iets wat jy vanmôre so aan vashou, dat het jou dreineer. Dit maak jou moeg, want jou hart is verknog daan. En jy het nodig, om het vanmôre voor hom te kom neersit, en te sê, Here, ek het verknog raak aan hierdie, en jy kan invul daar, wat jy in jou hart weet, jy verknog aan geraak het.
maar Heer, ek wil het voor U kom neersit. Ek wil het kom neersit by die kruis. En ek wil verknog raak in U. Ek wil U lief hê bo alles. Want ek weet ek gaan alles verloor behalwe U. En soos wat ek ouer word, wil ek net liever en liever word vir U. Bemin jy dalk nog die dinge van hierdie wêreld? Hierdie wêreld gaan verby en al sy grootsheid en al sy heerlikheid. Maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Soos wat jy alles verloor, waarvoor jy gewerk het, wat jy by mekaar gemaak het, soos wat jy uiteindelik as 'n ou mens jou gesondheid verloor, is daar net een persoon wat by jou gaan bly. Van ons gaan ons lewensmaats verloor, van ons kinders, kleinkinders, maar daar is een persoon wat by ons gaan bly, tot die einde toe. En hy vra vanmôre vir jou die vraag, het jy my regtig lief? Want ek is die enigste een wat by jou gaan bly, tot die einde toe. Ek is die enigste een wat by jou kan bly, tot die einde toe. Het jy my regtig lief? Ons moet leer om hom te bemin as 'n diep persoonlike vriend, sodat ons soos Petrus kan sê, ja Here, U weet dat ek U lief het. En wat ook al U van my vra, ek is bereid om dit te gee, sodat ek U kan volg. Kom ons sit net so, dan bid ons saam, en ek gee vir jou geleentheid om reg te maak met hom, terug te kom na hom toe miskien en te sê, Here, my hart het verknog geraak aan dinge wat my hart nie aan verknog moes geraak het nie. Ek het gedink as ek sonderoggend in die kerk is en ek is besig met my Bybel, dan is ek op die plek waar ek moet wees. En ek het vanmôre gehoor, nee, ek moet baie dieper gaan as dit. Ek moet hom lief hê. Ek moet U lief hê. Ek moet U bemin. My hart moet verknog raak aan U. Here, ek wil leer om U so lief te kry. Kom ons neem met 'n paar oomblikke van stilte en dan kom jy na hom toe en jy vra vir hom, Here, help my om U so lief te hê dat ek U kan bemin soos wat 'n mens sy of haar beminde lief het. Kom ons sit net so en ons sluit net ons oë. En dankie Here dat ons vanmôre die voorreg het om te kan kom sê, Here, my hart het verknog geraak aan iets anders. Ek is jammer, vergewe my. Hier is my hart weer opnuut. Leer my om U lief te hê bo alles. En leer my om U dan te volg. Nie omdat U my maanskyn en rose beloof in die Here, maar omdat U my lief het en my eerste lief gehad. En omdat ek weet, Here, dat terwyl ek alles gaan verloor weer, ek U nooit kan verloor nie. Here, ek bid dat U, soos wat ons in hierdie môre ons harte voor U oopstel, dat U 'n werk in ons harte sal doen, wat ons harte verknog sal maak aan U, as 'n diep persoonlike vriend. Ons vra dit net in Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie.